feest te hou. Koetjie, is jy daar? Wat 'n eeufees. Ons dorp is mos aankomstig jare 100 jaar oud. Dis nie die dorp wat 100 jaar oud is nie, oom Sening. Dis hierdie gebou, my oupa het hom nog self gebou. Kyk bokant jou, oom Sening, man, daar staan dit, 1851. Ek weet, ons het besluit om feest te vier. Hoeveel ons op daai pond van oom? Ek het namens die gehele raad besluit. Gebeur dit nie bietjie maklik? Koetjie, wat praat jy dan nou? Ek weet, al die jare besluit ek moes al namens die raad. Ek weet, dis toch hoe ons hier op Witgatwortel draai werk. Ja, miskien is dit tyd dat ons weer 'n slag praat oor die soort ding. Ek weet nou, maar ek behoort ook daar in die saak gekend te word. Wat sou van die plek word ek nie daar is om sy dooies te begrawe en sy emmers vir hom te versorg nie, hè? Oom weet ek is daar ook op die raad. Ex officio, Koetjie. Ex officio, dis al. Vertel nou van die feeststorie, oom. Wanneer stel ons 'n program op? Het program is klaar opgestel, Koetjie. Hier. Kom op. Koetjie, waar is my papier? Waar hy hoort. Koetjie, waar is my papier? Waar hy hoort, oom. In die emmer. Dis mos heilige kennis. En hier staat ek met my ketting en al. Wat is er vandag met jou? Jy het net weer 'n pas nik gier in jou. Jy nog nat agter die ore is. As jy eers my jaar het. As oom my vra, is dit presies waar die hele gevoeter begin. Oor die dorp vasgevat word deur 'n spul ou manne wat al lankal moes stoep gesit het in aftreetyd. Ek vond wat ons geword as ons oorgegee het aan spul snotkoppe soos jy. Vir jou is niks uit die ou doos. Was meer goed genoeg. Nou laat ons immers behoorlik daaroor besluit. Op 'n raadsvergadering soos dit hoort. 'n Stadsraadsvergadering? Jy weet so goed soos ek, dat Witgatwortel draai se stadsraad nie 'n ding is wat jy sommer so laat vergader so bokke om 'n syplek nie. As ek besluit het, dan is dit Seeland, dis ek Maar kapot. nie oor hierdie fees nie. Dis te 'n groot ding vir een man om oor te besluit. Koetjie emmer. Maar wie praat jy? Met oom Sening van Wyk. En sê dit sy gees is. Ek dink daai fees van oom soos hy daar in daai emmer lê is 'n niks werd ding. Ek dink seker jy kan 'n beter fees uitdink as ek. Is dit wat dit is? Dis presies wat dit is. Ag, ek weet nie, sustertjie, of ek ooit hierdie ding onder die knie gaan kry. Maar dominee weet mos van aanhouer ben. Ja, ek weet, sustertjie. Dan mag ek my verootmoedig om te sê, ek is gewoond daaraan om te wen. Hierdie genade natuurlik, maar. Jy het my naam baie harde bene kom met hierdie. Johann Sebastian Bach. Ag, dominee, dis as 'n kwessie van tegniek. Ek meen as dominee nou eers mooi weet wanneer om waar te druk en of die hande moet bo wees of onder, of die voete moet saamtrap. En wanneer om in te druk en wanneer om uit te trek. Hierdie stops. Ag, nee, ek weet nie, ek dink dat al die dinge wat 'n mens gelyk moet leer. Jy het mos gepraat van 48 voorspele. Dis reg, dominee. En dan nog die variasies. En die 23-part inventions en so aan. Maar dis net ek gesê het, dis alles tegniek. Moenie worry nie, dominee, alles sal regkom. Gelukkig dink ek nou nie in terme van tegniek nie. Vir my is dit 'n liefdestaat. Nou ja, dis ons les verby. Kan ek nou my persoonlike hoedanigheid maar sê. Koekie? Baie dis tyd dat ons gaan, dominee. Ag, moenie aan my dink as dominee, asseblief. Dink aan my asseblief. Dink aan my as ek dit nou so mag formuleer as Ludovicus. Dan groet ek maar tot maandag, dominee. Ai, sustertjie, is altyd so aardig. So aardig. Nou ja, ieder woord hier om verandering, so sê die skrif nie. Ek het nog werk, dominee. Maar jou sentrale is toch al toe, sustertjie. Het is vrijdag. Vrijdag aan moet ek vir Kootjie Emmer help met sy state. Wat se state? Maar sy werk, hoeveel rondes, hoeveel gellingper, mail, hoeveel emmers, al daai goed. Nee,
vind daar wordt een beetje te veel van je gevergd, zusterkie. Te veel. Ach nee, wat doen we niet? Ik denk ook maar aan als... Hoe doen we die nou weer gezegd? Een liefdesdaaitje. Nog nooit. Ik serveer nog nooit in mijn ambtstermijn van meer dan 40 jaar. Het zoiets met mij gebeurd. Die man is een bedreiging voor ons samenleving. It's possible, Mr. Van Wijk. Ik kan dit jou wegzien. Maar jij moet nou denken zoals ik denk, hè? Meest kan Quickie Emma niet zomaar smijt niet. I mean, after all, die hygiënische voortbestaan van onze society makes him indispensable. Mr. Van Wijk, have a drink. Iets on the house. Is een ware christen, typisch Levine. Oh, wij. That's true. Maar zoals ik altijd zei, in zwaar tijden moeten we samen staan, hè? Ik zal lang krijgen. Ik zal met een reglement van orde bij komen. Ik zal lang wees wie spaas en jullie doen. Laat jy my nou skrik. Die dokkies al uit op jou rondes. Weet jy alles wat jy moet hê? Moes hulle mens toch nou ooit alles hê wat jy moet hê. Koetjie, het jy al my nuwe borstperd gesien? Ja. Dat is mooi. Lijkt soos jou oë. Veel peanuts. Hulle sê dit baie goed vir. Ek bedoel, is lekker om sommer net so aan te kou. So jy reken daarom ek het mooi oë. Hoekom is jy altyd so absent-minded? Huh? Kom is jy altyd so absent-minded? Ek is nie absent-minded nie. Ek sê maar hulle laat jou te veel werk. Is nie van die werk nie, man. Het is van die worries. Dus hoor ik zo baie dingen uit om te doen. Nou kom oom Sene ook nog met zijn feeststories. Feest? Feest, ja, feest. Waar had je nou al ooit... Je weet, ik zei voor als jullie nou wel uw feest houden, laat ik veel wijzen om een programma op te stellen. Laat jij net niet de raad bij elkaar komen. Voor wat, vraag je? Zodat ik als die feest kan bespreken, man, zeg ik voor. Je weet, het is tijd dat hierdie dorp gaan groot dank. Cookie, sien jy wat ek sien? Hè? Kijk. Ja, dis 'n... Ag, koetjie, mens wys nie vir 'n vrou sulke dinge nie. En dink jy nie as ons gaan eeufees hou, dat dit die tyd is vir so iets nie, hè? Hi, koetjie. Wat bedoel jy? Dis presies wat ek bedoel. Net vanaand gaan konfronteer ek vir oom Sene van Wyk. Cookie Raudenbach, ek sê nou vir jou. Witgat borreldraai staan op die drempel van grote dinge. Wat ek moet gaan. Call my name. Cookie Emma. Na na na. Na na na. Na na. Koekie. Kom in. Ik heb gedacht jy sal kom as kiesvra na jou onbehoorlijkheid van vanmiddag. Nee, ek is besig oom. Kom ook geen stuk as kies vra nie. Nou, vir wat kom staan jy nou hier op my drempel? Net om dit te oor aandag.
skriftelike versoek dat die raad bijeengeroep word. As dit oor die fees is. Ja, dit is oor die fees. Want daar het vir my 'n nuwe lig oopgegaan. Ek het 'n toekomsblik gehad om seëning. Daar lê vir hierdie dorp 'n tyd van groot dinge voor. Ek wil niks van jou nuwe wettighede weet nie. Ek. Wil jy sodanig met die raad bespreek? Roep ons byeen. Nou openbaar ek my toekomsblik, my visioen. 'n Fees soos wat Bidgat Borreldraai nog nooit gefees het. Die program is klaar opgetrek. Daar's my brief, oom. Of nooit maar my ultimatum, as hom wil. Middag, Joepie. Mijn nummer 2 breinhalen nog niet aangekomen, joh. Maar nee, ik wacht juist voor zijn grijs. Hij zal het zeker samen. Die ook alweer laat. Ach, je kent hem ons, is dus avonds trip. Het gehoord, nee? Koeitje en omziening is maar weer aan elkaar. Ach, dat is ons oude lijf van de lectuur. Ja. Wacht, ik heb de tijd verstaan en gunnen gehad niet. Ik moet die centrale gaan opmaken. Laat mij maar weten als hij breinhalen aankomt, hoor. Sien my maandag, oom, ek's besig. Quickie. Ek kom met jou praat. Maandag? De stadsraad het besluit. Hoe weet ek daar niks van af nie? Ek het op hoe vlak moet al die lede samesprekings gehou. Consensus gekry, besluit, 'n vergadering is oorbodig. Ons bly by my program. Daar man, kom help my, pak maar weer die emmers af. Maar moet jy nie vanaand uit nie. Van hier 'n oomblik af staak ek. Dis onwettig. Munisipale regulaties. Staak is onwettig. Dan, pak af. Los net een emmer op. Wat maak jy nou? Ek bly binne die wet, oom. Ek werk volgens die boek. Vandag gaan ek net een emmer op 'n slag ry. Jy moet nooit klaar kry nie. Sal seker nie. Gaat ook nie oor tyd werk nie. Opskit dan. Maar die stadsraad het besluit. Dis 'n besluit wat nog 'n groot stank gaan afgee. Los! Excuse. Maar als meneer Quickie zei, aflei, dan lei ik af. Hij is mijn order. De regelen staken en die locatie ook. Alles wat al 100 jaar hiervoor gewerkt wordt bedreigd. Wanneer kan je nou gaan zitten? Hoe kom je? Meneer Kootje, de laatste dag gereden niet. Armaas, kan je niet doen, man. Kun je daarvoor een drukje? Grijs, kom uit, man. Hoe is het, Vickers? Ik is toe. Praat met die man. Middag, Kootje. Sê vir hom of hy nie ook as jy kop het nie. Daar kom oproer hierdie dorp. Jy hoor wat sy sê, Kootje. Want hy ons moet almal uitsterwe van builepes of iets. Hele pes. Oom Wikus, dan skete. Hoeveel jare ken julle myne? Ek kan sê vir hom ons ken hom van die as hy neppies gelê. En jou neppies.
En het ek al ooit een dag of een nag my plig versuim. Wikus, sê vir hom, dis nie wat ons nie weet wat gaan aan nie. Dit hang nie van my af nie. As dit my saak was, het ek vandag nog hierdie dorp skoongemaak. Nou, maar vir wat doen jy dit nie? Hier staat ek, 'n lydende mens, met longe vol water, en 'n rug wat my opkuil, en die stinkers in my tande, en die jeug in my knieë, en ek het geen plek om in vrede te gaan sit nie. Alles is vol. Gaan praat met oom Sening van Wyk. Hy moet net die woord spreek, dan is alles reg. Wikus, dis tyd dat jy op die stadsraad kom, en jy kan regryk. Kom, laat ons met Sening gaan praat. Je weet, broer, hier is een algemene noodtoestand hier achter in die pastories. Ja, bij mij is ook. De helft van die dorp zit al in die brakspreid. Ons kan natuurlijk die man onder gemeentelijke tucht plaatsen. Ja, dat is dan maar een revolutie. Hele locatie staan achter hem. Als we net niet klein gelovig worden, hè, broer. Weet ons nood. Net als wanhoop. Zal ons wel eerder gezien doen, niet? Daar die man kan ik nog uitroeien. Broer, mijn koeikie, die zaak loopt nu naar een punt toe. Ek is vreeslik bly om Sening. Ek gedink jy gaan vroeër of later rede verstaan. Ik laat niet met mijn worst niet hoor. Morgenochtend kondig ik een noodtoestand af. Je hebt vannacht nog kans. Wat se kans? Om op te rijden schoon te maken. Ek werk volgens die regulasies. Het is noodtoestand. Dan confiskeer ik namens die raad Jehovah en die belang van die dorpswelzijn. Namens de stadsraad. Die stadsraad weet daar niks van af nie. Ik kom om te onderhandelen, Kwekkie. Gaan ons die fees bespreek of nie? Bly waar jy is. Hou je plek, rust! Broer, waar jy staan doen. Broer, ek... Broers, susters, in hierdie omstandighede van verskeurdheid hier in ons geleedere is dit vir my vandag as u leraar hartverskeurend om te hier kom. Ek gee nie my wa af nie. Maar broer Emmer, niemand vra jou om jou wa af te gee nie. Ons kom nie in tweedrag nie, broer. Ons kom hier in liefde om hierdie tragiese breek Wat van die fees? Ons is heeltemal gewillig om die feesprogram opnuut deur 'n kommissie van ondersoek te laat ondersoek en Wat voor commissie? En wie, as ek mag vra, is die kommissie? Ons geagte burgemeester hier en jouself en jou dienswillige dienaar. Dit is 2 teen 1. Broer. Nou ja, dan wys ons maar, soos hulle sê, die donkerbek.
Broer Emmer, verlaas strek ek nou die hand van vrede tot jou uit. Hier kom mijn geheime wapen op ons grijze lorretje, dominee. Nou is het klaar met jullie. Dan moet ik. Ja, meneer. Wat is dingen hier in je lorry? Dat is wat ik dan wat kooi hier aan kom spelen. Nou, afleiden. Afleiden. Bedacht, ja, wat net bedacht. Wat? Daar. Pas op nou. Oh ja, zet hem nou. Ja, kunnen op je nog vallen, je laat het zo door. Wat is dingen in die box? Hé, Koikie, wat is er in die box? Dus wat gaat wortel draaien ze eeuwfeest in hierdie boksem zien? Roep die raad bij elkaar, dan maak ik hem op. Nooit! Dominee, om my ontwil. Susterkie, as dit jou erns is, ja. Koetjie, wat sê jy? We zullen hiervoor allemaal beloven. Om dadelijk die raad bij elkaar te roepen. Mense, soms zo die blote raad bij elkaar en dat is voorgeschreven reëls en regulaties. Jullie jongens vandaag denken jullie gaan zo net kom maken een brief. 48 uur omziening, dat is al wat nodig is. Al 7 raadsleden is tegenwoordig. Dominee, Broer Sjenning? Roep die damn raad voor morgenmiddag om 3 uur. dankie dominee. Nou ja, laten we samen zingen. Ik denk wel zingen. Landgenoten, vrienden, kom eens, gaan maar binnen. Dank je. Ja. Dank je, dame. Dominee, het is gesloten vergadering. Maar broer, hulle het niet zo kennis gegeven. Nee, Is het vervaten, denk ik? Hier, neem plek alsjeblieft. Zit. Het is geheime raadzaak. Zoals allemaal weet, is het al lang al mijn contentie en begeerte dat die raad weer moet ontmoeten. Vooral in die licht van onlangse ontwikkelingen. Maar zoiets geschiet niet zonder rijpe beraad. Rijpe beraad. En degelijke voorbereidingen. Die raad is bijeen om tentatieve voorstellen aan te horen van die geachte lid Koot Emmer. Met die oog op reëlings
wat getref staan te word vir die viering van die dorp se eeufees. 100 jaar. 'n Binne afsienbare toekoms. Nou, was het nou? Wat van die vloer was. Kan jy sien nie achtbare raad sit nie? Maar ons was dus altijd vrijdag de vloer. Nee, maar dan kan jy dit môre kom, was die raad sit vandag. Ons is het gewoon vrijdag was, want het is morgen zaterdag. Jy loop nou, jy kan môre kom was. Kan jullie dan niet buitenkant gaan zitten? Maar wat die raad sit, loop hier zo en dan kyk kom was ons klaar gesit het. Ons moet waak, dat ons ook nie in so'n groep verval soos hierdie mense. Het is onder gewoon is om die vloer vrijdag van 40 jaar lang te was. Kan nie aanvaar dat mens ook later kan doen nie. O, ek stel nou ons geachte lid meneer Koot Emmer aan die woord. Franne, ek's nie 'n man van baie woorde nie. Praat, laat dit liewer aan ander mense oor om te praat. Ek wil net sê, ek is baie lief vir hierdie dorp vir ons. Ek dra sy belange op die hart. Anders sou ek nie nog vandag hier praat nie. Want daar staan in ons dorp 'n groot ding voor die deur. Die wêreld het baie verander. En 'n man moet bybly deesdae, anders is daar tikkets. Witgat Borreldraai moet vandag besluit of hy wil saamgaan, vooruitgaan of agterbly. Nou, ek het hier 'n ding laat kom wat as het ware ons fondamente gaan toets. As julle wil nader staan. Daar sê. Wat vir so'n stoel is die dan nou? Die dinge dan de gaten. Jy stimmend, mens kan sien is 'n vakman wat praat. Nou, vir wat sal 'n mens op so 'n ding wil opsit? Dink 'n bietjie oom. Jy bedoel toch? Bedoel tog, oom Sening. Dit is wat in die buiteland gebeur. Terwyl ons hier, jy kan maar sê, bly sit. Dink nie. Nooit meer op 'n donker aand oor 'n klip of 'n stomp struikel as jy inderhaas oor die werf moet stap nie. Nooit meer die vrees vir muggies of perdebye onder jou nie. En nooit meer die gevaar van 'n koue op jou blaker nie. Hy's skoon, hy's sindelik, hy's modern en hy's binne in jou huis. Byderhand net vir wanneer daar nood is. Binne in jou huis? Jy dink so waar buite. Hier reguit oom, reguit. Oh, leek me nou een bright idea, my boy. Nou, wat het dit met onze eeuwfeest te doen? Op die fees wy ons die stelsel in oom. In die gebou op die plein. Dis die begin van 'n nuwe toekoms. Oh. Maar ek verstaan nog nie. Hoe werk die ding juist? Maklik. Jy sit so en hier langs aan in die muur is 'n rolletjie met spesiale papier. En as jy klaar is, dan trek jy hierdie ketting, die water vloei met 'n pyp hier af en spoel alles mooi skoon uit. Begin met 'n stoel met 'n gat in die middel waar gaan eindig. Alles wat vir ons mense ooit goed en heilig was. Oom Sening, moenie altyd onder toe kyk nie. Kyk bietjie op. Hierdie hele dom. Se tyd so kommers met so 'n ding. Skaam jy jou? Probeer hom net, oom Sening, probeer bietjie. Dis die tande in oom se agtersak, man. Nee.
Klaar, bidet. Klaar waarmee? Jou kostuum. Ja. Kom op. Hier. Vandaag. Oceaning is uit, gehoor. Oceaning is uit. Ja, sit net een beetje neer nog goed aan die sterkman ook sê. Ach, gauw. En nou, waarheen is julle op pad? Nie gewoon Oceaning moet bedanken. Nou sê dis onder burgemeester ons geslaap vanaand met, ja. Val die groot stad Babylon. Die vloerplanken wat zo kraak. Dis al wat ek wil sê, Armand. Jy was altyd Oceaning se adjutant gewees. Nou dat hy nie meer met ons is nie, moet jy sake in jou hande hou. Maar nie met my seker nie. Ek sien die loppel uit mekaar uit. Julle moet net vir Kootjie bedwang hou, dis al. En as jy maak soos ek gesê het, sal julle nie spyt wees nie. My Pieter sal vir julle tot groot hulp wees. Hy verdien dit. Niemand het hom nog ooit gereken. En as ek aan my graf lê... Ah, skete. Lang nadat ons allemaal onderkleed is, hy jy nog hier rondloop. Nee, ek voel dit om. Van die ding hier op die plein is ek nie meer dieselfde mens nie. Einde is nou baie naby. Is my rug, weet jy. My hart. En die water op my longe. En dan is dit so hier in my bene. En die sinkens in my tande. En die holkol op my maag. Ah, dit is soveel ek kan eers noem. Ga wonder hulle noem jou skete nie. Dis nou toeval dat ek dominee raakloop. Ek was nou juist op pad pastorie toe. Ja, we staan nie so ding soos toeval nie, broer. Ons gaan drink koffie. Dankie, dominee. Dag, Kevin. Broer, ek was juist op pad na jou toe. Oceaning. Die hele nacht nie oog toegemaak, nie. Ek het die hele nacht wakker gelê, broer.
dis oor broer Sening wat ek na dominee toe op pad was. Nou, maar dan is dit daar eensgesind. Dis wat dit woord, broer. Eensgesindheid. Broederskap. Ja, daar's nou 'n vakature op die stadsraad. Presies. Jy moet verstaan as mekaar. En die moet gevul word. As dit so gereël. Hoe lyk dit wat sit vandag wees vir julle? Koffie vir my asseblief. Met melk? Dankie. Nie 'n stukkie tee nie? Nee, dankie. Hoe gereël? Ek het dan nou juist na dominee toe gekom om te hoor of... Ja, nee, maar broer, nee, kyk, ek is heeltemal gewillig. Nee. Ek is 'n mens se plig jou roep, dan sê ek 'n mens moet berus daarbey. En dominee, ek het dan nou juist gedink. U het soveel pligte met die siele van ons gemeente, dat ons u nie nog kan belas met die liggame ook nie. Maar wat bedoel jy nou, broer? Geen die keizer wat om toekom? Precies so, dominee. Laat nou die stadsraad in ons gewone mense se hande, sodat u nie met die wêreldsheid besmet raak nie. Wie het jy nou in gedagte gehad, Hermans? Dominee, ek het so gereken. Ou Wikus Boego was nog altyd 'n steunpilaar van ons gemeente gewees. Broer, kijk, is nou niet hieroor of daaroor nie, maar ik vraag mezelf nou net die vraag af. Als de mens nou daar een mee bijdrage moet opwegen tegen broer Wikus. Precies zo, dominee. Dis juist mos wat ek gesê het. Elke mens op sy eie plek. Maar waarom nou mensen zo Wikus dit meer? Hij kan nie zijn vliegskade aandoen nie. Dominee, is nou net omdat hij mij alle jaren zo goed bijgestaan het. Maar die medicijne, als die pijn nou beginnen lol, als die weer opsteek. Dominee weet mos van mij woont. Ja, nee, broer, ik heb het maar vertellen. 182 duim, dominee, door van zijn leven mij prostaat uitgehaald het. Om het long gesnij. Ik weet die ding daar bij is, dominee, om graag wil zien. Dankie, Kevin. Versier. Ja, dominee. Wikus begonnen. Alle jaren, ja, dominee. Toen ik zo gereken. Ik als agerende burgemeester, voordat ik nou zelf ingezien word, heb toch zekerlijk die recht om iemand in nou Seningse plek te coopteren. Is nou net uit erkentelijkheid, dominee. En ik geloof, ou Wikus is net wat ons in die tijd nodig heeft. Nou ja. Als die nou ek en Jopie vanmiddag hier is. Wikus, wat is je aller antwoord? Hermans is so skielik, ek wonder my. Ek sê vir die mense, dankie, maar nie so gevrek daar sit nie. Is genoeg dat ons een dooie in die huis sit. Ai, skiete. Jy moet nie sulke dinge sê nie. Jy laat my skoon aardig voel. Maar dit is so, Joppie. Niemand glo my nie. Maar ek is op my laaste. En dit maak my so bly dat my Wikus nou ook die raad gehaal het. Sê jy dankie sê vir die mense, Wikus? Allah. Dan van ganse harte bedank as dit so gewil is. Wikus, maar waar kom jy daan? So, ek kan nou nie weet nie, ek sit dan daar by die sentrale, man. En jy moes al die gebellery gehoor het vandag. Ek het nie kans gekry my hare te kam nie, sê ek jou. En hy het aanvaar sê. Soos ek hulle ken, het ek hulle hom nie eers 'n kiese gegee nie. Dis Wikus op die raad. Ja. En hy gaan natuurlik agter hom aan man staan. En ek gaan vir jou uitstem, Koetjie. Dit was alles verniet geweest. Dink jy ek gaan my deur 'n klomp ou manne laat uitoorlê? Jy's klaar uitgeoorlê. Jy's te oop en bloot vir hulle, Koetjie. Moet sê. En nie gedink hulle gaan met so 'n ding kom nie. Wikus sal nooit ooit vir 'n nuwe ding stem. Ag, Koetjie.
My hart is so seer vir jou. As jy baie keer dat lus voel om jou kop op iets sags te laat rus, ek wil moet in die steek laat, nie, Koetjie. Dankie, Koekie. Is jammer jy is nie op die stadsraad nie. Koetjie. Ek het geklop. Die tyd van die nag? Ja, ek was toevallig net aan die buurt gewees. Oei, toch. Wat is dit dan? So skielik, Koetjie. Ons het mos altyd gedink. Het sy het maar net aangesit. En toe nou, so skielik. Wat is dit dan toch, Pypie? Maar ek sê mos vir jou, die arme skete, zag jullie gegaan, skaars hier terug, en met zo'n mooi smile op haar gezicht. Met zo'n compleet sê, is die eerste man wat een skete regtig tevrede is. Nee, wat? Het skete gaan lekker. Voetig. As ek nie daarna geplesier is met so ou vreksels soos Wikus getrou te wees. Ek dink dat dit nou moes gebeur. Voel amper so sonde. Dan, Wikus, wat sluip jy so siekies hier in? Nee, kom maar net kyk of alles na wense gaan, Koetjie. Skeet het my gevra, toe sy nog geleef het, ek moet kyk dat sy sag lê. En ook nie op die linker sy nie, dan druk dit op die hart. Is alles reg, Wikus? Ek hoor Wikus is nou ook op die raad. Nee, dit is so, ek kan nie strei nie, hulle het my gekopereer. Hey, maar dit is swaar. Wat is so swaar, Wikus? Ek is bang ek maak 'n fout. Die hoogedinkse maniere ken ek nie. Maar Armand het gesê... Wat het Armand gesê? Nee, niks daarna gesê. Hy het net gesê ek moet vir hom stem, dat is alles reg. Ag nee, jy gaan sekerlik nie vir daai ou viervreter stem nie, Wikus. Ek het nie 'n keuse nie. Hulle het my gekoopereer om vir hom te stem, sê hy. Dit is dit, of anders niks. En skete het my so gedruk deur al die jare oor die ding. En hier is ek besig om tans Skete se kus vir haar gemaklik te maak. En oor met die chick om vir my te kom sê oom gaan vir 'n ander man stem. Annie, hoe dan? Ek staan op vir burgemeester, ekskuus. Ek kan nie vir jou stem nie, Koetjie. Ek het sulke onchristelike dinge van jou gehoor, daardie stoelaffair. Oom beter vir my stem. Wie gee jullie reg om jou so te wip teenoor my, hè? Nou. Bogsnuiter, wat alles hier onder ons wil wegspoel. Nou maar goed. Dan moet oom net bereid wees om die gevolge te dra. Wat 'n gevolg? Oom Wikus, ek het 2 waans hier op stal. Die lijkswa en die nagwa. Nou moet ouma self besluit op watter een tans Skete na haar laaste rusplek moet ry. Nou, jy kan dit nie doen nie, dis afperstery. En is ouma Armand se storie miskien nie afpersing nie, hè? Nee. Oom moet maar self besluit. En dan is daar 'n storie van die linkersy. Dan Skete gaan nog by oom kom spook oor daai ding, ek sien dit kom. Stem oom môre reg. Dan hou ons 'n mooi begrafnis oor môre. Of so nie.
Wat sal Skete sê as jy van moet weet? Ons sien mekaar by die raadsvergadering, Wikus. Dus ten spijte van enige iets wat in die verlede gesê is daar geen rede om te denken dat dit sommer Huntu se amp is die nie. Ons kan nie sommer enige iemand toelaat om ons voor te gaan nie. Daar is oorloge en gerugte van oorloge. En die Amerikaners saak is 'n gevaar. Dus vra ek nou om voorstelle. Ik zal een voorstel maken zoals je gezegd hebt met de Makermans. Maar ik heb eerst iets op mijn hart. Het oom Armans by oom gevra om hom voor te stel. Dan objekteer ek. Stel dit nie op. Ik Daar is bedacht mensen wat mij verdient. Omdat ik eens wat hij dan in die box hier aangebracht heb met Origi. Maar ik heb niet geweten wat het is niet. Kooitje het mij nooit gezien niet. En het is jammer om dat voor een vriendje van mij te zeggen. Hij was maar zeker voortvarend in zijn jeugd. Maar hij heeft mij voor een baie lelijke doel gemisbruikt. En ik zal niet toezien dat ik samenwerk om onze wortels voor ons uit te graven. Ik was mijn handen. Dank u. Maak je voorstel. Dan stel ik Armans voor als burgemeester. Oh ja. Baby's? Wat? Is daar niet iets wat jij graag wilt zeggen? Nee, ik denk niet zo niet. Secondeer of zoiets. Oh ja. Ja, ik secondeer, ja. Oh ja. Nou, dan lijkt het of het eenparig is. Eenparig en smarig. Ik propose voor Kooitje Emma. Jij zoekt moeilijkheid met die boerenlewin. En jij hebt niet eens een secondant. Nou ja, dames en heren, namelijk. Ek sukkereer. Jij hebt mij verkeerd verstaan, Wikus. Ik weet wat ik zei. Ik meen het. Ik heb voor jou gezegd. Ja? Ik bedoel. Is dat waarom je lid geworden van die raad? Om alles zomaar zo uit te verkopen waarvoor ons staan? Terwille van mijn Skete se ewige rust. Ik sukkereer vir Kooitjie. Ons zal elkaar weer zien, Wikusbo. Nou dan. Hier staan ik. En daar zit jij, Kooitjie. Ons twee kan niet stemmen, nie, maar ons is voorgesteld. Neem nou ons voorstellers en ons secondanten weg. Dan blijft daar met één man oor om te stemmen. Jopie? Amals, ja. Ik voel nogal sterk. Die ding oor Emilie-stronk en skwertjies koerantpapier. Goed, maar jy het gepraat van een nieuwerwetse rolletje pampier. Ja, dat is reg. Stem nou, dammit. Wat zou jij zeggen als je wens op zo'n rolletje? Zeg maar zo, penny of zo. Wel, in die geval lijkt het mij niet. Amals, ja, dan zet ik maar mijn stem op. Maar oom sal natuurlijk bokste en bokste en bokste van die goed kan verkoop. Oom sy gryse lorrietjie sal week na week amper tot bo gelaai kan wees. Veral in appelkoestyd. Stem, man. Stem. Lexie. Ja, nou kijk. In die geval stem ik Kooitjie Emmer.
dank ek julle vir die vertroue in my bona fide. En dan het jy ook 'n kwaal. Dit lewe. Shut up! Nou dat ons staan waar ons staan, wil ek hoop en vertrou dat ons in die nabye toekoms ook sal sit soos dit hoort. Hoor, sal die dag wees. Ek sal sit soos my pa en my oupa gesit het. Jy kan nie 'n hond nuwe triks leer nie. Dit is 'n gewigtige saak waaroor ons vandag moet besluit. Ek is daarteen. Ja, ek ook. Ek praat nie van die nuwe stelsel alleen nie. Ek praat van ons nuwe sportbeleid. Wat se sportbeleid? Kennetjie? En jakskei? Nee, o nee. Groot dink is ons lese. Watter ander sport is daar vir so 'n dag as die sports van ons eie mense? Rugby. En nie net sport nie. Daar's byvoorbeeld waardigheidsbekleers van die omliggende dorpe wat met boodskappe kom. En elke dorp in die omgewing stuur 'n skoonheidskoningin. En hier kroon ons dan die koningin van koninginne. En die hoogtepunt is die historiese monumentekommissie wat ons gebou kom insien met die inwyding van ons nuwe spoelstelsel. Ja, as jy weer besig is met die spoelstories. Oom Armans, ek het mos die meerderheidsstem op die raad of nie? Het ek? Ja. Nou ja, kom ons bespreek dan die Eeufees rugbywedstryd. Ek is daar teen. En ek ook. Ja, broer, ek wonder wat se onheilige besluite daar weer vanmiddag in daai raad sal uitgebroei. Ja. Koffie doen nie? Oh, dankie, broer. Ja, wat weet hulle nou van besluite? Maar daar kom hulle nou. Hier weer reguit kroeg toe, ja? Emmer heel voor. Ja, man, maak voor, beetje. Kom maar. As leier van die oppositie is ek geregtig om te weet wat jou planne is met die rugbyspelerij. Soos jy weet het ons bespaarlik genoeg mense vir een span. En wie dink jy gaan ons oefen? Alles gereël, maar ons speel teen oefen teen die span van oor kan die Brakspruit. Die wat? Ons oefen teen die span van oor kan die Brakspruit. Dis alles gereël. Ons het wit trui en wit broeke. Ons is die witgatte van Witgat Worteldraai. En hulle speel in swart. Hulle is die All Blacks, klaar gereël. Wel nou jou wragtig. Broers. Ek het inligting wat daarop dui dat daar vanmiddag iets verskriklik op die stadsraadssitting gebeur het. All Blacks. Hier is al lang kwade invloede in die insypel in ons midde. Maar nou het dit die punt bereik waar ons blote voortbestaan op die spel is. Broers, ons was slapende, terwyl ons moes gemaak het. Koetjie Emmer sal nooit in sy planne slaag nie doen nie. Ek sal sy pale vir hom afsaag, nog voordat hy sy lentjies begin trek. Is oneindig veel meer wat op die spel is as voetbal, broer. Wat dan nou, dominee? Broer Emmer is 'n communis. Maar dominee het vanmiddag nog so gesond gelyk. Veel erger. Het is nie net dat hy 'n communis is nie, maar hy het ook daarin geslaag om die hele stadsraad te omskep in 'n frontorganisasie. Dis nie moontlik nie. Broer, dit het klaar gebeur. As ek nou op die stadsraad was, dan kon ek dit dan verhoed het. Maar is te laat. Sien? So geslepe sluip hulle in, hè? So grawe hulle die grond onder ons uit, broers. En voordat ons weet waar ons is Witgat Worteldraai.
Ons kan natuurlijk voor sabotage er aanklaar. Hoe ben je daar buiten? Wat hij daar in ons straat met zijn nachtwaard doen is niks minder dan sabotage. Ja, maar geestelijke sabotage is nog veel erger als dit, broer. Dat krijg je niet makkelijk uitgeroeid, niet. Nee, ons zal meer positief te werk moeten gaan. Maar kijk hier. Kaal meisjes. Half kales. 3/4 kales. Suggestieve, sede ondermijnende lectuur wat ik door de jaren uit zekere tijdschriften verwijderd heb. Dat is waar het begint, broers. Pornografie. Dominee, als medaille goed geel, dat ik het ook net nagaan. Als je zo maakt, broer. Wat gaat wortel draaien is die laatste bastion van die Westen, broers. Als ons val, dan val alles. Nee, maar ons gaan nooit die raad niet gooien. Zijn nachtwaar afvat. En zijn lijkwaar is dat dan moet. Helaas, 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 o helaas, broer. Zo makkelijk raak ons niet van die kwade ontslaan. Onthou, dit is bij hierdie tijd niet meer net broer Emmer nie. Maar daar is baie ander wat besmet is in ons midden. Nee, die enigste is actiekomitee. Nou sal dominee moet uitleggen. Een actiekomitee, broer, is een komitee van actie. Hoe krijgen we dit alles recht? Broer, ons moet nou oorgaan tot die stichting van die komitee van actie tegen communisme. Ons kies voor onze voorzitter, ondervoorzitter, secretaris penningmeester. En als dit afhandel is, dan kan ons oorgaan tot die opstel van een manifest. Manifest. Zuiverheid van taal is ons streven. Teen die kwaad sal ons stry. Reg sal geskied. Ons sal oorwin. Nimmer sal ons faal nie. Tot die oorwinning sal ons voortveg. As dominee wil gaan communiste jag, dan moet hy maar gaan. Ek hoor die jag is oop. Weet jy, maar hoor dominee sê, jy is 'n communist. Lyk ek vir hom na 'n communist? Nee, maar Julle my vra. Het dominee hierdie hele ding uitgedink oor hy bang is vir my wegspoelstelsel. Al die jare het ons deurgesit op Greiner. Nou bring ek vir julle sagte. Al die jare het julle gesukkel met stukkies koerantpapier. Nou bring ek vir julle iets sags. Al die jare het julle in julle intiemste oomblikke tussen vleie en perdebye gesit. Nou bring ek vir julle rus, stilte. En julle weet, op 'n somersdag is daar dae lank nie 'n wind gewaai het nie. Mens kan dit nie uithou nie. Met hierdie nuwe ding spoel alles weg en jy het geen beslommernis. Laat dit maar aan my oor, broer. Dag sal broer Emmer agterkom. Dat hierdie komitee van actie teen communisme. Maar soms net spek en boontjies daar is nie, né? Dan gaan we voor tot actie.
Broer Emmer, kom uit. Broer Emmer, kom uit. Je kan maar zachter praten, dominee. Ik is niet Lazarus. Is het waar dat jij die mensen in die kerk oprui? Nee. En dan zal je het nog herkennen ook, nee? Maar vandaag had je te ver gegaan, broer. Alle jaren heb ik het verduurd, maar ik zei van je vandaag dat ik het uitpraat. Anders zal ik me je ziel verzondig. Het is nog lang niet te ver gegaan, die dominee. Ik heb nou maar net begin. Ja, en jouw begin leidt je volledig, broer. Jij het woord kreeg waar je niet dat woord trainen, verstaan je? En het liefde dat ik het nog vergeven zoals ik bij je dingen het liefde vergeven heb. Ja, tot 70 maal 7 zeg ik voor jou. Maar vandaag zeg ik voor jou is het die 71ste maal, hè? En vandaag plaats ik jou onder censuur. En vandaag spreek ik die bandvloek onder jou uit. En vandaag blijf jij uit mijn kerk. Verstaan je? Denk jij niet de tijd dat je jou uit die politiek uithoudt, niet dominee? Net nu staan bij jouw kop. Op witgatwortel draaien gedoog was niet zeker goed, niet. Maar broer, Hamas niet, man. Wij werden nu zwijnen voor een berg. Ja. Ja. Blijf waar je hoort je. Blijf het mijn kerk uit. Jo. Kom in eens. Des hij, dominee, des. Je gehoord? Dominee heeft er kooitje in de kerk uitgesmeed. Dat hoor ik dan. Ja, maar man, hij gaat aan met zijn spoelerij. Hij heeft binnen die hele wereld al omgedolen. Ik wil juist op kijk wat gaan aan. Doe toe, ik zal hier oog houden. Baie dankie. Môre, Koetjie. Morgen, koekje. Lyk jy dan so bekommerd vandag? Iedereen zijn hand is tegen mij. Censuur is moeilijk, dan. Je weet, ik mag nu geen voet eerst meer in de kerk zitten. Niet eens als ik bij jou zo wil kom oorlezer vat. Maar jong, als jij ook een voet meer in die kerk mag zitten, betekent dat nou dat... Hoe zal ik nou zeggen? Ik meen, sê nou jy besluit die dag om te trouwen of zo? Kan niet. Uit, ik zei jongen. Ai, Koetjie, dat is vreselijk. Is voor jou peanuts. Dan niet bij Kevie Patoos gekocht. Bye hoor. Bye. Hoor, Koetjie. Waarom, Jopie? Grondboontje voor. Nee, dank u. Ik is te oud voor zulke goed. Zeg mij. Hoe met ons alle jaren zo min of meer boek gehouden van die staatsraadse dingen? Ja, maar jij gaat mij maar niks uitvangen. Ja, ik ken oom ons al baie lang. Ik wil net graag zo'n beetje deur die boeken kijken. Om te? Niet zoiets wat ik wil opchecken. Als oom mij kan helpen. Hij is bezig. We altijd begin met voorbereidingsdienst. Kom praat. Ja, om mooi te praten. Kerkraad staan bij mij. Wie kom mooi praat. Dus dominee wat begin het en ik ga nou aan. Ik heb ook nog genoeg gehad. Broer, alleen oprechte berouw kan recht op opheffen van censuur. Hè? En hier lijkt die van mij nou oprechte berouw wat jij. Dit is niet. Die zaak staat zo. Ik heb nou een beetje tijd gehad om in de dorpsraadse boeken zo'n beetje deur te kijken. En ik gewaar dat dominee in al die jaren nog geen municipale belasting betaald heeft. En maar als er duidelijke verstandhouding tussen ik en broer Sjenning over hierdie zaak. Ik is al jaren op die staatsraad en ik weet niet van zo'n overeenkomst. Dominee weerhou van die keizer wat die keizer toekomt. En wat erger is, dominee is bezig om je mannen tegen mij in die raad op te rukken. Dit is sabotasie en samenswering. En daarvoor kan een man deesdae 180 dagen zitten. Bedoel jij precies? Ik bedoel precies wat ik zei, dominee. Maar, ik is een redelijke man. Ik zal niet dominee laten opsluiten. Hoor je? Ik heb niet tijd voor bochteren niet, hè? Ik mag lopen. Ik heb met die municipale politie geregeld dat dominee van hierdie oomblik af onder huisarrest is. Is jij van je verstand af? Nee. Ik is mos nou die overheid op hierdie dorp. En ik moet naar die algemene welzijn van mijn mensen omzien. Ach, dominee. Kom zit. Kom zit, dominee. Zit. Dominee. Dit maakt voor mij net zozeer zoals voor jou. Maar, hier is die relings wat ik getref heb.
Van vandag af mag dominee LSP vanweer dooie weerd nie tussen 6 uur 's middag en 8 uur 's morgens 'n voet by die pastorie uitsit nie. En bogenoemde dominee mag geen sosiale byeenkomste bywoon nie. Nou, 'n sosiale byeenkoms is wanneer dominee met meer as een persoon. Maar broer, ek kan nie met hier. Dit is nie klaar nie, dominee. Met gelyste persone mag dominee glad nie in kontak kom nie. Die volgende persone is gelys: Saggrys Noodskoot, Armans Droefontein, Sening van Wyk. Maar broer, jy Voorts word die komitee van aksie teen kommunisme tot 'n verbode organisasie verklaar. Dis naasten by al. Ek heb gesê. Jy sien. Dis wat gebeur as die kommuniste oorneem, hè? Wat van die rule of law? My kan dominee natuurlik altyd kom praat as doen. Wie wil met jou gaan praat? Mens weet nooit. Ek gedink, miskien voel dominee dalk enig lus om my sensuur op te hef. Dit sal die dag wees. Maar wat word van my aandiens? Daar's baie ouderlinge wat kan waarneem. Net sy verdiende loon wat hy met Kootjie aangevang het. Buitendien, sy preke was die afgelope tyd nie skool en souspotjies. Pure wind. Nee, oor die kommunisme. Maar as 'n mens nou deesdae kommunis, net wil jy nou verkies om oor 'n plassie water te gaan sit. 'n Plek van bokant 'n emmer. Nou, wat is nou sodanig verkeerd met die emmer? Hoe kan jy 'n man soos ek ooit skryf aan sy emmer? Ja, maar wat gaan van ons fees word? Dis wat ek wil weet. Dis dan 19 emmers vir laaste Vrydag. Is dit almal nie wis of daar van die oues by? 8 van die ouers is nog alright. En het jy al die gemiddelde gewigte uitgewerk? Alles is klaar, kyk hier. Dit hou nog goed. Maar as die vrugte ryp word, gaan ze weer begin bars. Wie koffie? Asseblief, ja. Dis ook nie meer lang jare nie. En ek begin wonder of ons ooit by feeshouery gaan uitkom as dit so aangaan. Hier sit ons nou skaakmat, albei van ons. Kootjie. Wil jy nie maar die minste wie se gaan ekskuus vra? Ag, dink jy dit sal verskil aan hom maak? Ek weet mens is om Sening van Wyk moet agter hierdie ding sit. Hy kan hom sy kop oor en sy woede gebedank het. Hy wil sy pos terug hê, dis wat. Hulle sal nie rus voor ek daarin is. Kootjie. Is jy seker daar's niks wat ek kan doen om te help? Regtig waar niks. Ag nee, dominee, waar is die aandag dan vandag? Ons sustertjie, as ek maar net wis. Jy weet, ons lewe sulke donker tye vandag. Ja, waar is 'n smart wat soos my smart so groot is? As ek maar net leniging vir hierdie eensaamheid kan kry, my suster. Ek praat nou oor die orrel, dominee. Jy weet, in hierdie vloerplanke wat so kraak in die nag. Is daar niks wat ek kan doen om te help nie? Oh nee, koek sustertjie, ek kan so baie. Ek bedoel nou om by hierdie dooie punt verby te kom, dominee. Ja, dis wat ek ook bedoel. Die dooie punt met Kootjie emmer, dominee. Die hele fees hang al in die weegskaal. Wat hom hang? Jy weet, daai man is 'n vreeslike mens. En dit gaan ons dorp jare neem voordat hy weer sy rus herwin het. Dink dominee nie, as ons almal weer 'n slag behoorlik saam fees, sal dit baie help nie. Dan sê jy vir my, hoe vier 'n mens fees met Beelzebul in jou midde? Ons sal maar seker moet leer om mekaar oor en weer te vergewe, dominee. Anders weet ek nie. Weet, sustertjie. Nou, wat laas na gehuil op my dak. Dalk was dit 'n teken. Jy weet, ek dink dis wat ons nodig het. Teken van bo. Net iets soos 'n weerligstraal in die hemel.
Moet je Jopie geen maar binnen? Nee, dank je. Nou, er is niet zoveel mensen zoals andere jaren. Die gist lijkt me ook niet recht, niet. Zeg maar die weer om, Jopie. Alles loopt verkeerd vanjaar. Die mensen zitten wacht op elkaar dat iets moet gebeuren. Dat moet je, jij is ons nog burgemeester. Kan jij niet het ding laten gebeuren? Het is een groter ding is dat ik met mijn spoelwatertjes kan doen. Maar één ding is zeker. Als er een gaping komt, dan gaat ik hem vat. Hola, baby's. Goedemorgen. Kan ik een aanbod krijgen, alsjeblieft, dames en heren? Koos, verkoop eerst die donkies. Wie geeft mij aanbod voor die donkies, alsjeblieft? Shilling. Zagrijs, 1 shilling, dat is je aanbod, die zagrijs. Dat is een blimming belediging. Denk aan die donkies geschiedenis, over 2000 jaar. Loop je ding over je gezag van die aarde, denk zijn edele herkomst. Je komt met mijn shilling aan. Kom, kan ik ordentlich aanbod krijgen. 5 shillings? 5 shillings, zeg ik. 5 shillings, 5 shillings, 5. 66 pence. 9 shillings, 9 shillings, zeg ik. 9. Nog iemand. 12 en 6 pence, 12 en 6 pence, zeg ik. 12 en 6 pence. 15 shillings. 15 shillings, voor de eerste maal. Kom, dan nog iets verder, 15 shillings. Voor de tweede maal. Derde maal. Hoeveel van die donkies wil jij? Weg, dames en heren. Nou die 4 voels. Kan ik een aanbod krijgen, alsjeblieft, dames en heren? Koos verkoop eerst die 12 voels uit oor is. Al 4 kan ik krijgen, dezelfde tijd. Is Quickie. Breng water. Zonder een gillen. Al wat helpen weer. Arme kerel, is je van boer geslaagd wordt. Ach, op je mond, Quickie. Breek zijn mond door, dat ik aan water en krijg. Arme kerel. Is je weer bij ons, Quickie? Is je daar voor ons gespaard gebleven? Kom. Zeker die dankzij backwash het mij getroffen. Ja, help hem op. Op, kerel. Wat van die vol stress? Ja, ik kom recht. Ik ga niet helpen vol stress. Zit je maar, kom jongen, ons zal hem helpen. Ik mag gekomen om te sê die kerk staan môre vir dominee oop as hy weer wil preek. Ja. Daar was 'n teken geweest. 'n Ligstraal. Ek het so iets verneem. Ek dink dit is tyd dat ons verskille begin bybring. Saamwerk vir die fees wat kom. Besluit om dominee se inperking op te hef. Nou moet ek natuurlijk weer een ruil vir jou. Ek verwag niks in ruil nie, dominee. As u my onder sensuur wil hou, goed. Maar ek laat vir u los, voordat daar iets ergers in ons gemeenskap gebeur. Niemand anders dalk ook getref word. Al die omliggende burgemeesters, dat hulle almal baie belangstel in ons fees wat kom. Hulle reël almal skoonheidskompetisies en dan gaan al hulle mooiste meisies na ons dorp gestuur. Waarom meneer Quickie? Mevrouw. Nou, is daar niks meer wat ons terughou nie, vriende. En ek wil maar net sê, as ons dan volgende week ons se fees hou, dan gaan dit 'n ware fees wees. Maar net nie met die spoelery. Vriende,
Laat ons nie weer voorbegin nie, asseblief. Met al jou oponthoud het ons al klaar net een nou sitplek in die gebou geïnstalleer kon kry. Kom ons probeer om in liefde en in vrede te sit. Jy praat van liefde en vrede. Al wat ek wil vra is, hoe gaan daai ding van jou werk in die droogte as ons nie water het nie? Presies. Ons tuintjies verrenoveer. Wil jy nou die bietjie water wat ons opgespaar het vir jou gespoelery gebruik? Maar dis was nou twak wat jy daar praat, Armans. Wat sê jy daar? Ek het twak gesê. TWAK. Dis nie wat jy gesê het nie. Ek laat nie van my beledig nie, verstaan jy? Vir jou prosedeer ek. Oom Armans, prosedeer vir hom, dan spoel ek vir oom weg, laat daar niks van oom oorbly nie. Hy het nie gesê twak nie. Ek het gesê twak. Orde. Dat hy terugtrek wat hy gesê het. Nou goed. Ek trek die woord terug wat ek gesê het. Maar ek vervang hom met een wat ek nie gesê het nie. Excuus toch? Oom Jopie? Het is 'n ding daar, die kwetjie. Daai water. Ek meen, julle weet toch allemaal, is so droog hier rond, dat die boerenskaas kan kop bo water hou. Dis hy. Nou ja, nou het ek maar net gedink. Ons het net een boorgat vir ons eie gebruik. Sal daar nou genoeg water wees vir die stelsel? Ek dog om Jopie is een van my manne. Nee, maar ek vra maar net. Ja, ek het lank daaraan gedink, oom. Ons gaan natuurlik boor vir water. Die dorp kan lankal doen met 'n nuwe gat. Sommige 'n reeks nuwe gatte. Maar tot tyd en wyl ons genoeg water het, sal ons maar net die een nou sitplek in die gebou behou. Broer Emmer, mag ek ook asseblief net 'n woordjie inkry? Seker, dom. Broers en susters, ek wil net graag sê dat ek ook hande 4 voete agter hierdie nuwe spoelstelsel staan. Dit is baie geriefliker. En dis al wat ek wil sê, broers en susters. Hoor. Daarmee is die vergadering klaar. Drink je alweer? Nee, dat is toch maar net die kwassiese water. Jullie kennen ons allemaal Polions geperren toen, hè? Wil je nog graag bij die feest gaan zingen? Ja, goed, dan maken we het zo, hè. Jullie stappen allemaal achter mij aan in de rij. En dan stap je aan. 1, 2, 3, 4. Polions gaan perren toe. Polions gaan perren toe. Polions gaan perren toe. Ik ken het alleen. Die Parelse klokjes het 'n mooie geluid. En die Boerlandse nooitjies sien liedjies daaruit. La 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 sien liedjies daaruit. Is nie my eeuwfeest, die nie.
Hoi, Cookie. I do not have a head for heights, huh? Kom maar, Pipi, ek hou vas hier leer. Hè? Gaan nie bal, meneer. Dis maar daar wie punt meer. Meneer Koek, zustertjes. Nou kan ik het net niet meer hebben. Wat is er dan, dominee? Koekie, zijn alsjeblieft bij trouw. Dominee, het is zo skielik. Ach, denk daar wel na, Koek, zustertje, maar me toch niet te lang wachten. Je weet, ik is bitter eenzaam. Alles so deur mekaar. Kan ek maar môre vir dominee sê na die fees? Ach, ik zal mijn best proberen, meneer Koek, zustertje, maar... Wil je niet maar jullie skoonheidswedstrijd staan? Je weet, het is toch zo ijdel voor een pastorie, moeder. Maar moes daar mense week al klaar in die pastorie is, dominee. Je weet, het is zo nabij. Die vloerplanken, die kraak zo. Hij lijkt voor mij zo bijen naar die hand van Koekapan. Hij lijkt voor mij zo bijen, hij lijkt voor mij zo bijen, hij lijkt voor mij zo bijen naar die hand van Koekapan. Vrienden, kom ik nader alsjeblieft. Hoi daar, kom ik nader. Vrienden, lieve vrienden. Voordat ik ons geachte eregasten, die burgemeesters, aan die woord stel, wil ik een baie goeie en geliefde vriend vragen om die wegspoelstelsel in die gebouw te openen. Zal vriend Sening van Wyk naar voren komen alsjeblieft? Alsjeblieft, oom Sening. Na wat oom alles vir die dorp gedoen het, die afgelopen half eeuw, denk ek dat die eer oom toe kom om die verrigtinge te open.
Denk jy dalk die man het weggespoel? Onmoontlik om Jopie. Oom Sening? Oom Sening? Koetjie, dit is iets verkeerd met my ingewange. Ek kan nie reg omkom nie. Oom Sening. Oom het net oom se gulpsknoop aan oom se onderbaadjie knoopsgate loop staan vasmaak. Hey, los mensen, jou weer de zon in man. Dag Reeds. Hoi. Brenda, dat is nou voor mij een groot plezier. Ons kan het zien. Om voor jou te zeggen dat die winnaar van hierdie competitie vandaan, als het ware, die suikerblom onder die Proteas, die koningin onder die koninginnen, ons eigen Cookie Ransenbos. Het is nou mijn plezier om zijn hooggeëerde onze burgemeester Koetjie Emmer te vragen om voor Koetjie te komen kronen. Kom Koetjie. Staan jij dan alweer zo alleen in kant? Je ken mij mos maar zo. Ik zo gemaakt. Ja, hoeveel jollificatie en zo niet. Hoe groot aand vanavond? Ja, ik weet. Je weet niet. Bouwer beklein mensen eindelijk. Wind. Om het maar zo te stellen. Nu krijgen ze ook niet water voor mijn stelsel. Als al 7 droog gaat. Die peanuts voor jou. Ja, dank je, Gemma. Ik heb nog nooit in jouw wagen gereden, nie. Ja, maar klim. Oeh, is man goed. Koekie. Ja, Koetjie. Ik weet nog niet mooi hoe het te zijn, nie. Kijk, in mijn leven is het maar net ik en mijn emmers. En
As die spoelstelsel nou kom, dan is die ook van my af. Ek het nog nie so daaraan gedink nie. Ek gaan maar alleenerig wees. Vra jy my nou met jou te trou? Ek wil jou nie afronteer nie. Nee, maar as jy my wil vra, moet jy gou vra. Anders moet ek môre vir Dominee sy antwoord gee. Ek ook nie, maar hoe kan jy... Maar ek sê dit mos. Die antwoord is nee. Ek meen nou... Nee, ek sal nie omgee met jou te trou nie. Skree daar by die boermasjien iets. Kan jy uitmaak wat hulle sê? Ja, kan hoor. Het hulle water gekry? Nee, my koekie. Nie water nie. Dis olie wat hulle gekry. Olie.